Ek groet almal in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus. Ons eer die Here vir hierdie pragtige dag en ek dank U ook vir die Here vir die foreg om lekker te kan gesels en wysheid te kan deel met almal. Ek wil vandag gesels oor iets wat my ongelooflik baie pla. Um ek kry baie aanslagte van mense wat hulle vir my sê ek gee te veel eer aan Satan en um ek ek moet meer konsentreer om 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 Jesus Christus se grootheid te openbaar en en uh um, ek moet meer konsentreer op die dinge van die Heilige Gees en weet jy wat ek soek uh, dag en nag soek ek demone op elke liewe plek ek kry baie ongelooflike baie aanslag van mense wat vir my hierdie tipe boodskappe stuur en selfs op die, op die, op die blad op staan op vir Jesus ook maar ek wil vandag vir julle sê dat hoe wil jy jou vyand hoe wil jy jou vyand teenstaan as jy dan nie eers weet hoe hom hoe, hoe hy aanval nie Ek wil vandag vir elkeen van julle sê, dit is vir my ongelooflik om te sien hoe onkundig mense handel hier buite en hoe vinnig hulle praat. Die Here het vir my gewys dat nie almal wat op my pad kom, die geesdes wêreld sal verstaan nie. Uh baie mense drink nog melk in hulle geloof en baie mense eet vleis in hulle geloof en so sal die kaf van die koning geskei word en so sal die wat vra sal voor gegee word en so die, die Here sal vir ons stukkie vir stukkie sal die Here ons groter en ryper maak vir die groter prentjie uh, van van sy koninkryk en dat ek vandag vir julle een ding sê dis vir my ongelooflik dat die Here vir my wys maar baie keer praat ek en ek praat en ek verstaan dit dat ek praat hoe wyse taal dit wat wat aanbetref die geestelike rialem maar ek wil vandag vir elkeen van julle sê dat weeter dit pas saam met my leier wat ek vanoggend of vanmorg of wat ook al vir julle sê Ek wil vandag vir julle, ek wil begin wat ek vir julle wil vra vandag. Jy glo in God die Vader, seun en Heilige Gees. Jy glo in die Vader. As jy vir my sê ja, Kurt, ek glo daar aan, dan wil ek vandag vir jou sê jy glo in die Vader. As jy vir my sê ja, ek glo in die Vader, dan wil ek vandag vir jou sê hy is in gees. As jy vandag vir my sê Kurt, ehm um, ek wil graag hemel toe gaan as ek môre sterf, dan wil ek vir jou vra waar gaan jy? En as jy sê Kurt, ek wil graag hemel toe gaan. My liewe broer en suster, die plek waarheen jy, jy wil gaan is in Gees. Dit is nie in vlees nie. Alrite. En daar waar jy tot bekering kom, waar waar jy jou hart vir hierre gee wat jy hom aanneem as verlosser en saligmaker, as koning van jou lewe, wat ontvang jy? Jy ontvang die Heilige Gees. My liewe broer en suster, dit wat jy ontvang is 'n Gees. Dit is nie in vlees nie. En wat vir my ongelooflik wat wat die wat die wat die asem uit my longe uitblaas is die hele feit hoe ons mense wil ons wil glo in die hemel ons wil glo in die Vader in die hemel ons wil glo in die Heilige Gees wat ons ontvang as Christen kinders van God as ons ons lewens vir die Here gee as ons tot bekering kom dit wil ons mense glo ons glo in die hemel ons glo in die Vader ons glo maar ons wil glad nie wil ons glo aan Satan en die hel en sy bose magte dit wil ons mense nie glo nie dit wil ons mense nie hoor nie En dit is vir my ongelooflik verbasend om te sien hoe mense so redeneer dat daar waar die Here ons leer wat ons uitgaan wat ons bevrydingsse mense doen. Ek wil vandag dit hart en duidelik stel. Ons speel nie kerk op staan op vir Jesus nie. Ons speel nie kerkie. Dit is nie goed dat ons ons gryp nie dinge in die lig en en gaan soek antwoorde in gate nie. Die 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 dinge wat wat die Here op my hart druk wat ek vir mense kom leer die buitekant is waar die Here my fisies uitgestuur wat ons bevryding fisies doen wat ons fisies bose magte demone uit mense uitdryf en waar die Here ons gaan leer dit op die harde manier ek het 3 4 5 jaar in my lewe die pad gestap waar die Here my hierdie goed kom leer En as die Here se opdrag en my bediening is om mense dit te kan leer om dit na hulle toe te bring sodat mense kan leer hoe hulle vyand aanval en daarmee is 'n probleem. Nou wil ek vandag vir julle sê, dan is jy totaal en al op die verkeerde plek. Want op die einde van die dag om jou vyand teën te staan, moet jy ten minste dan ten minste kan weet hoe val hy aan. En dit is hoekom dit is nie dat Ons is betrokke by 'n oorkol tussen ons het valse leerstellings en ek weet nie wat dit tipe goed valse profete weet jy mense so geneig om daai woorde oor hulle lippe te uiter maar op die ouene van die dag jy dink nie waarvoor jy praat nie want weet jy wat dit jy het ooit in jou lewe gedink as jy net miskien verkeerd is Dat sal dan jou bo aanklaas. Jyteonomyum 17 vers 12 gaan lees. Sy gaan lees dat God het gesaafdes gebruik en uh, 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 in die Bybeltyd voor Jesus gekom het, het hy van lewiete gebruik gemaak om sy werk te doen, om die priesterskap werk te doen in die kerk en ook die regspraak. En as iemand daai tipe mense met minagting behandel het of 2 of 3, het dit getuies, het dit het dit bevestig, was jy doodgemaak daarvoor. En dis hoekom jy sal altyd hoor ek praat van 'n sonde wat tot die dood lê. Daai is 'n sonne wat tot die dood lê. As jy van God se gesaafde sleg praat, dan het ek verheening sê Nou jy het gesê kom het, hy het die koninkryk aarde toe bring en elkeen wat aan hom glo, wat die gees van God ontvang. God kan deur gawes deur enige persoon manifesteer en deur die krag van die Heilige Gees die wysheid na elkeen toe bring. Net omdat jy miskien nog melk drink in jou geloof en jy vleis eet in jou geloof, nou nous ek nous ek outomaties vals of ek is besig met hul kulte en ek leer mense false leerstellings en ek gee vir Satan te veel erkenning. Neem my liewe broer en suster, ek wil vandag vir jou sê, weet jy wat Ek doen 'n luister baie mooi vandag na hierdie voice note. Jy wil hemel toe gaan, dit is in gees. Jy aanbid God die Vader. Hy is in gees. Jy aanbid vir Jesus Christus wat wat opgegaan het hemel toe. Wat opgegaan, hy's in gees. En dit wat ek vandag vir julle wil sê dat dat jy wil hemel toe gaan, dit is in gees. Nou jou vyand Satan is in gees. Jou jou, jou die sy bose magte wat uit die hemelheid gewerp is, is in gees. En die hel is in gees. En ek sê dit met soveel liefde en respek, maar weet jy wat? Jy kan onmoontlik, kan jy nie die Heilige as as jy nie in Satan en sy bose magte glo nie, dan kan jy onmoontlik ook in die Heilige Gees glo nie. Jy kan hulle nie sien nie want jou gees is oë is toe. Alles in hierdie lewe gaan oor die gees want dit is hoe kom die Here vir jou leer in die Bybel Efesiërs 6:12 jou vyand is nie teen vlees en bloed nie maar teen elke bose mag in die lug maar weet jy wat Satan is die buitekant en hy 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 kom nie met 'n tas en 'n paar spooke na jou toe nie. Hy kom deur mense na jou toe. Baie baie belangrik dat jy dit sal weet en dis hoekom liewe Jesus vir elkeen van ons geleer het 'n boom word aan sy vrugte kenne. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte daan en 'n slegte boom ook nie goeie vrugte nie. En dis hoe jy Dis hoe jy onderskei wat te gees binne 'n persoon is hier buite kan. Dis hoe ek dit sien. Ek bedoel jy kan nie vir my sê kort ek is 'n kind van die Here en ek dien die Here, maar jy bly in voorhewelike seks of jy is besig met homoseksualiteit of jy is besig met moord en verkrachting en jy steel en jy is besig met geldwasery en bedrog en jy is besig met dwelms en verder haat jy en vervloek jy alles wat voor jou is. Nee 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 nee. Dit is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. Dis outomaties vir my die rooi ligte wat vir my wys maar iets is nie reg by jou nie. En Dis hoe die Here ons leer. En dit is hoekom of mense dit wil erken of mense dit nie wil erken nie, Satan en sy bose magte is deel van ons lewens. Jy kan dit nie sien nie en daar waar jy weglewe van die Bybel af, dis waar hulle deel van jou lewe raak. En nou dit alpie sien, hierdie ou is ou besig om mense van hul kortes te leer. Hierdie ouers besig om met valse leerstellings te, want ek kan vir julle een ding sê. Van die Here se skrif af in die Bybel tot waar ons vandag is, alles gaan oor goed en kwaad. Dis 'n lig en duisternis, dis tussen Satan en tussen die Heilige Gees. Jy glo dan jy die Heilige Gees ontvang. Jy moet onthou ons elkeen wat na hierdie voice note luister moet vandag een ding mooi besef. Dat jou liggaam jou liggaam uh, uh, bestaan uit 'n siel uit 'n gees uit en 'n te vlees uit. Baie baie belangrik. Dit bestaan net 'n geesheid, 'n sielheid en 'n vlees uit. Op die oomblik, baie van ons Christene wil alles net in vlees uit sorteer. Ons sien die geestelike aspek van ons geloof glad nie raak nie. Glad nie, glad nie, glad nie raak nie. En dis hoekom die Here, soos daai besetene van Gandara, wat die Here daai boosheid uit, uit daai man uitgedryf het, nê. Nee. En daai man, die mense was so geskok, hulle het vir Jesus gevra, hy moet die, hy moet die, hy moet hulle dorp of hulle stad verlaat. Want mense verstaan dit nie. En dis hoekom vandag, ek wil vandag vir jou sê dat die Here sien sy woord, dat nie almal sal die geestelike aspek van ons geloof verstaan en ek respekteer dit, maar wees baie versigtig wat jy uit en wat jy uitspreek. As jy byvoorbeeld ehm um, Ek gaan lees, gaan lees bietjie uh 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 1 Korintiërs 2 vers 10 tot tot uh uh 16. 1 Korintiërs 2 vers 10 tot 16. Daar sê die Here harte duidelik, laat nie almal sal die geestelike aspek verstaan van ons geloof nie. En ongelukkig, nee met baie baie liefde en respek gesê, ons kerke leer ons mense nie van die geestelike aspek nie. Ons mense is ongelooflik, ongelooflik onkundig van die geestelike aspek van ons geloof en dit is onder elke kerkinstansie, nie net een kerkinstansie nie. Dis hoekom Satan so partytjie hou onder ons Christene. Dis hoekom daar soveel verdeeldheid is tussen ons Christene. Want ons mense word nie ge, geleer om die geeste te identifiseer wat deur mense manifesteer nie. Dis hoekom daar soveel ongelukkigheid is hier buitekant. Dis hoekom daar soveel misdaat is. Dis hoekom of so jou siektes in hartseer is. Ons mense verstaan dit wat dit wortels nie geleen omdat ons oppervlakkig kerk speel hier buitekant en ons kom nie by die volle waarheid uit nie. Ons word Virgene werk uit met 'n halwe waarheid bedien en ek sê dit so met soveel liefde en respek. Maar ek kan vandag vir julle eenoor sê ek is nie geleer nie. Ek was 'n paar jaar terug was ek 'n eienaar van 'n trok besigheid en op 'n oomblik van die dag is dit van my weggevat en hier sit ek vandag. En 2 2013 het die Here die voet onder die, die mat onder my uitgeruk. Ek het tot bekering gekom en hy het my hierdie werk kom leer en 3 4 jaar se tyd het die Here my hierdie goed kom leer. Hy het vir my geleer dat dit help om Ons sê die Here vergewe my sondes nie. Dan gaan ek vir jou vra, Ma Bruister, wat sien jy as sondes? Wat sien Koertha sondes? Wat sien God as sondes? En tu sê die Here, "Doe leer die Here vir my, Ma Koer, dis hoekom my Wetting gebooi daar is om vir julle mense te leer wat is reg en wat is verkeerd. Wat is sonde, wat is nie sonde nie." Dit word in ons kerke geleef. Wanneer laas het jy in jou kerk ingestap? Wat die kerk en ons kom leer dit van die Wetting gebooi wat hulle jou leer wat is sonde, wat is nie sonde nie. Jy sien dit nie. Jy hoor dit nie. Ek is vandag 41 jaar oud amper nê. Nee, ek jy sien dit nie, jy hoor dit nie, klaar. Wanneer laas het jy in 'n kerk ingestap wat daar sonnebelynes binne die kerk gedoen wat die dominee of die priester, profeet, leraar, priester, wat hy ook al is, voor in die kerk vir mense lay om hulle sonnebelynes te doen? wat hulle hulle sones belei nie Ge, luister nie meneer mevrou Jannie Pietie sannie gaan huis toe gaan blye sy sones nie doen dit weet jy mense hoe word dit gedoen laat die mense leer word jy jy hoor dan God se stem jy moet ons as God vir jou dan opdrag gee en jy word gelei deur die gees van God dan moet jy mos hierdie tipe dinge in, in jou kerk kan doen en dit is die probleem Dit is baie akkussi om vir deeltyd te saai nie. Die woord sou wie nie teenoor ons asse vir ons en miskien gebruik die Here elke elke persoon op sy eie manier tot op 'n sekere afdeling, maar dit is hier waar die Here my gebruik. As 'n satanist binne jou kerk instap en hy wil sy hart van die Here vir sy, vir die Here gee, kort daai persoon bevryding. Dieselfde met 'n die homoseksuele, dieselfde met iemand wat wat voorhuwelik seks. Hulle het die deure oopgemaak vir Satan om deel van hulle lewens te wees en daar is geestelike regte wat in daai persoon se lewens en nie net deur hulle self deur hulle eie sondes nie, maar ook dit wat deur hulle bloedlyne kom. Hierdie ek wil my liewe broer en suster, ek wil vandag vir jou sê jy wil hemel toe gaan. En en dit wil jy glo, jy wil hemel, weet jy wat as ek vandag dood gaan gaan ek hemel toe. Dit wil jy glo. En jy wil glo in die Heilige Gees, jy wil glo in die Vader. Dit is alles in Gees. Maar julle ons ons Christene wil al hierdie nitty gritty al hierdie maklike dingetjies glo maar ons wil nie die duistere magte ons wil nie van van Satan ons wil nie dit glo nie. En weet jy wat ek, ek wil vandag vir jou sê dit kan jou plek in die hemel kos. Want as jy 1 Petrus, ag het 1 Johannes 3 vers 5 tot 10 gaan lees, sal jy hart en duidelik wat die woord sê dat dit is hoe ek ook onderskei. Die woord sê jy moenie ons mag nie oordeel of mense sê jy mag jy oordeel nie, oorde, maar daai skrif in Johannes 3 vers 5 tot 10. Dis vir my hart en duidelik wat die Here vir my sê. Wat het Jesus bin nommer 1 op aarde kom maak? En hoe ek onderskei. Jy vir my sê, maar ek is 'n kind van die Here, maar jy lewe in sonde. Jy heilig nie jou Sabbatdag nie. Jy jy voorhuwelikse seksie, jy's nie getroud nie. Jy lewe homoseksualiteit en so kan ons al die sondes in die woord. Jy jy pleeg egbreuk of jy bly by 'n ander man se vrou, by 'n ander vrou se man. Weet jy wat? Met aller respek, gaan lees daai skrif. Want as jy daai skrif gelees dit maak seker lees hom 10 keer deur dat jy mooi verstaan wat daai skrif vir jou sê want op die ander van die dag as jy is so 'n sonde lewe daar is die, die Here gee vir my hierdie naweek uh, gee die Here vir my uh, Jakobus uh, Jakobus 2 Jakobus 2 vers 14 tot 26 wat die Here vir my leer geloof sonder werke beteken niks nie Met alle respek, dit help nie net jy glo in Jesus Christus nie, jy moet dit by jou werke ook kan sê. Dit waarvoor Jakobus 2:14 tot 26 daar is. Vertoon jy jou werke, as jy dan 'n kind van God is, wil ek dan jou werke sien. Geloos sonie werke beteken niks. En ek praat hier van goeie werke. Ek praat nie van slegte werke nie. En dis hoekom gaan lees daai stuk. Weet jy, die Bybel is hart en duidelik. Dat weet jy wat deur die geloof in Jesus Christus, ja, ek is vol van die Heilige Gees. En dan sê ek vandag, sê mense kyk hoe goed is ek, kyk hoe vol van die Heilige Gees en ek sê julle kyk nou my geloof en ek gaan loop oor my swembad. Dink julle ek, ek gaan ek gaan ek gaan oor die water loop? Nee, ek gaan nie. Ek gaan nie, ek gaan ek gaan ek gaan, ek gaan sing. Weet julle hoekom? Want dit is ek wat daai keuse maak. God het my nie daai opdrag gegee nie. Andersko, wanneer sit jy geloof by die werk is? Wanneer God jou opdrag gee en jy gaan as die Here vir my sê, gaan loop oor die swem maar ek gaan ek oorloop en ek sal nie sink nie. My geloof in die Here sal ek gehoorsaam wees. Want ek luister wat hy vir jou sê. Dis hoekom die God die die woord sê, die skape sal die herder se stem kan hoor dat jy die opdragte van die Here af ontvang. En dit is waar die probleem kom. Hier's is hy is hy is hy is 'n enorme ware wat rond sweef tussen ons Christene. Weet jy wat? Op die oonde van die dag speel ons kerk Dag na goeie is mekaar dood met preentjies en videoetjies en allerlei snaffies en ons kom nie by die job uit nie. Ons kom nie by sonnebelynes uit nie. Ons mense word nie geleer wat 'n son is nie. Dis hoekom mense Dis hoekom daar soveel hartseures, soveel egskeidings is. Dis hoekom mense so skelm is. Jy kan nie meer vertrou hier buite nie want almal is besig om hulle goue potte by mekaar en trone by mekaar te maak. Dis hoekom daar nie meer liefde en tyd is tussen mekaar nie. Ons bou ons groot paleise en ons huise en ons mooi karre en ons kom nie by die liefde van God uit nie. Die voorbeeld wat Jesus vir ons gestel het as rolmodel is om voete te was. Om die minste te wees. Hy het dan nie eers 'n kissing gehad wat hy sy kop op kon neersei. Hy het nie eers sy huis gehad nie. Jakkels sit gaat en voel sit nesse. Die seer van die mense het nie 'n huis gehad nie. 'n Plek waar hy sy kop kan lê. Dit is jy wil hemel toe gaan. Maar jy wil hierdie jy jy wil, jy wil jou brood aan albei kante geboter, jy wil die beste van die lewe en jy wil hemel toe gaan, maar jy wil niks doen om hemel toe te gaan nie. En weet jy wat, as ons begin praat oor Satan en sy boose magte en ek verduidelik op hierdie op die blad of staan op vir Jesus of waar ook al verduidelik ek mense van hoe Satan aanval, die kanale wat hy kom, hoe hy huwelike aanval, hoe deur watter verleilike gees hy manifesteer die buitekant, dan gee ek vir Satan te veel eer of ek of ek of ek of ek as 'n false profeet of ek is besig met hul kulte. Nou God in die hemel hoor wat ek vandag vir elkeen sê, wat in en elk geval daai uitsprake maak, mag God se wil geskied. Sou biet, die Here se wil moet geskied. Op enige van die dag. Dit wat ek doen, doen ek vir die Here en dit is waarheen my wil gebruik en ek sal dit gebruik en die bladsy sal aanhou gaan. Ek sal bly die werk doen vir die Here. Ek is nie daar vir roem of my eie beeld te blaas vir geld of of of, of erkenning of probeer pop populariteit hier aanjaag. Dit is nie waaroor hierdie groep gaan nie. Dit gaan oor die waarheid moet gespreek word en ek kan vandag vir julle een ding sê dat ek bid oor alles en ek bid baie vir hierdie blad vir hierdie groep en weet julle wat ek sit nie eerbriefwe hier op hierdie groep as die Here nie vir my opdrag gee nie. En dus hoekom my werk wat ek doen doen ek vir die Here. Ek is nie om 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 vir populariteit of mense te probeer gelukkig nie. By my gaan jy of leer of jy gaan wegstap. My werk is om mense nader aan die Here te trek, nie te verjaag en weg te stoot nie. Maar op 'n of ander dag, die waarheid moet uitkom en Satan wil nie hê. Satan hier moet hierdie ding moet uitkom hier want so geniet hy en hou hy partytjie nie net in Suid-Afrika nie maar in die hele wêreld hier buitekant en ons mense bid en bid en bid en bid vir antwoorde God gee antwoorde maar ons is te lui om te luister ons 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 wil nie luister nie ons wil nie bekeer nie God het hoeveel keer gepraat maar ons mense wil kompromois. Wo fossui en draai. God moet maar by ons behoeftes inpas. Hoeveel keer word daar gepreek? Bekeer, bekeer, bely julle sondes, kom in suiwerheid voor die Here, soek sy stem op, nader tot hom en hy sal homself laat vind. Soek sy stem op in gees. Maar weet jy wat? Dit gaan by die een hoor en by die ander hoor uit. En eh, verder praat almal net negatief en vervloek alles en sê almal sleg en goed. Luister my broer en suster. Jy moet begin besluit, gaan ons die Here halfpad dien, gaan ons hom voluit dien of gaan ons hom glad nie dien nie? want jy gaan hom nie halfpad, hy gaan jou uit uit sy mond uitspoeg. En ek sê vandag vir julle nê, san of vir Jesus het 'n manier hoe hy die woord gaan verkondig. En ek is nie perfek nie, ek is nie geleerd nie. Ek is nie geleerd nie, maar ek weet wat die Here op my hart kom lê en ek gaan nie wegdwaal daarvan nie. Ek gaan glad nie wegdwaal nie. Ek gaan praat wat die Here op my hart druk. En dis dit dat die Here my vir daai roeping op het, gaan ek dit spreek en dan as jy nie gelukkig is daarmee nie met alle liefde en respek, weet jy wat? Weet ek bid vir jou. Want op die ene dag die Here is baie lief vir jou. Die Here wil jou graag in die hemel hê. Maar dit help nie jy wil hemel toe gaan en jy sit en drink melk en jou geloof en verder is verder as jy besig om vir jou goue troon en geld en besittings bymekaar te maak en glad nie in liefde uit te reik na niks en niemand nie. En verder wil jy alles negatief en sleg sê en kerk speel jy buitekant. Luister, die, baie van ons Christene gaan sonna kerk toe, luister na een persoon wat preek, drink 'n koppie koffie en eet 'n koek suster en nou dink jy jy gaan hemel toe. Ek wil vandag vir julle een ding sê. In ons kerke het ons een persoon wat voor in die kerk staan en hy verkondig die Bybel die die dit die, die woord wat die Here op sy hart gedruk het vir die week. Ons mense sing en loof en prys die Here. Dit is alles lekker. Dis hoekom so ek die kerk, die gemeenskap van die heiliges geniet om kerk toe te gaan en saam te sing. Maar, maar die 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 mees belangrikste gedeelte afdeling van ons geloof vind nie in ons kerke plaas nie. Dit is bevryding. Wat mense van die duisternis tot die lig bevry word van hulle sonde, vrygemaak word van die bose demone wat binne hulle is, omdat hulle in sondes lewe, werk van die Here af. Dit word nie gedoen in ons kerk nie. Ons mense word om die waar sien eers geleer wat is sonde nie. My liewe broer en suster, watte wat sien jy as sonde? Wat sien ek as sonde? Wat sien God as sonde? Maar by ouer van die dag, ons staas rond, né? Nee, so die blinde mense, en as jy 'n blinde aan 'n blinde lei, val hulle altoe in die gat. En ek sê vandag vir julle, nee, né, hoe wil jy gelei word as jy nie eers God se stem kan hoor nie? Want as jy God se stem kan hoor, kan dit jou verseker jy sal op jou bed gaan sit en Bybelstudie doen. Dan vra jy vir die Here, dit wat ek op hierdie blad verkondig, op hierdie groep verkondig, of dit van hom afkom. Ek weet wat sal die Here vir jou sê. Ek weet 100%. En dis hoekom weet jy wat? My raad vandag is gaan soek die koninkryk van God en die res daarvoor gegee word. Nader tot God, gaan soek sy stem op. Hou op luister na jouself, na ander en begin luister na die Heilige Gees. Maar weet jy wat? Die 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 woord sê, "My skape sal die herder se stem kan hoor." Dit staan in die Bybel om die boek vol te maak. En as jy God se stem kan hoor, God se stem, hoe seiligheid, praat hy, hy twee monde uit nie. Glad nie. Hy hy praat hy twee monde uit nie. En dis ook om by my sê jy die waarheid hoor. En net anders as die waarheid want weet jy wat ek wel bitterlik graag hemel toe gaan. En net soos ieder en elkeen van julle almal, maar op 'n ouer dag, vir jou om jou vyand te ken, moet jy daarom ten minste kan weet hoe val hy aan. En dit so is hoekom daar soveel so ergskheidings is. Dit is hoekom daar is soveel homoseksualiteit en dit is hoekom daar soveel ongelukkigheid in ons land het. Soveel hartseer. Kinder wat verkragt is en uh, kinders wat geval is in in dwalms en en ouers wat steel en rond huur en so gaan dit aan. Faanus is, is daar 'n doel en 'n rede my broer en suster. En ek hoop vandag dat die woorde wat ek hier spreek, ja, gesaad in delek, maar op 'n of ander dag ek is nie 'n predikant of verdoem nie, ek is 'n gesaafde kind van God en dit wat die Here op my hart isal ek spreek. Ja, die wêreld sal jou hart want jy is nie meer deel van die wêreld nie en dis hoekom vandag ek vat volle volle verantwoordelikheid vir dit wat ek op hierdie blad op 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 hierdie groepe bespreek en ehm um, Ja, baietyd doen ek navorsing oor sekere iets en as die Here dit op my hart lê he, dat reg is, dan sal ek dit plaas. En deshoor ek vat verantwoordelikheid. En soos jy voor die Here gaan staan eendag of jy die koninkryk gaan behaal of nie, so gaan ek ook voor die Here staan en ek vat volle verantwoordelikheid. Jakobus 3:1 sê die Here ook dat nie almal van ons moet leermeester wil wees nie, want ons gaan anderte beoordeel word. En dis hoekom ek vandag wil sê ek gee vir Satan geen erkenning nie. Ek het geen ek het ek het ek ek, ek gee nie 'n rol met hom nie. Waar in hy hoor hom nie want hy kan in elk geval maak nie saak watter slinkse bose planne hy ook al het. Hy kan absoluut niks doen as ons Vader hom nie toestemming gee om dit te doen nie. En ja, Satan kan net aanval tot daar waar die Here hom toelaat. Dit verstaan want die woord sê ook niemand van iets op aarde kan doen as dit nie uit die hemel uit aan hom gegee is nie. Moet beonnefde dag om blind hier rond te loop en weg te probeer skram van die waarheid af. Dit is nie 'n vrug van die Heilige Gees nie. En ek sê vandag vir jou, gaan soek die stem van die Here op. Jy hoef nie na my te luister nie. Jy hoef na niks in, om hier was jy moet jy na niks en niemand luister. Jy moet na God se stem kan luister, maar duidelik. Deur hierdie tipe aanslaa op die blad of op die groepe word my en my privaatheid dit gaan nie dit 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 gaan nie vrugte af werp nie dit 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 gaan nie werk nie hoor dit vertel my duidelik dat jy gelei word deur jouself en uh, deur ander en nie deur die gees van van die Heilige Gees nie en ek sê vandag vir julle ek doen my werk hierso vir niks nie vir geld nie ek doen dit vir niks Elke werk wat ek doen, en dat ek lief is vir die Here, omdat elke siel vir God kosbaar en belangrik is. Maar as jy dit sien hoe lê al die flenters so stikkend hier buite. Dit is hoe dit lyk wanneer mense met halve waarhede bedien word. Mense, is nie meer godvreesend nie. Hulle is nie meer bang vir God nie. Mense dink God is hulle chommy. Om elke dag in en dag uit kerk te speel gaan jou nêrens bring, man. Ons moet begin kom by die werk. Ons moet begin die woord spreek. En dit dit ja mense kan nie hou daarvan nie en hulle kan dit afvlag gebe sporte maak of afknop dit is jou probleem wat jy daarmee maak Ek vat ek vat volle verantwoordelikheid vir dit wat ek spreek hysof vandag En dit dit jy het 'n keuse weet jy wat in die Bybel se tyd het hulle hulle voete hoor mense afgestof vandag word alles vir elkeen makliker gemaak alles met 'n met 'n druk van 'n knoppie So ja ons stap vorentoe en, toe, en uh, pas op om jouself te mislei deur allerlei mense wat dink hulle is God hier buitekant op eindoag Hoe kan jy weet hoe jou vyand aanval as jy nie navorsing doen nie as as daar nie mense Uh, mense praat wat in satanisme betrokke is of wese wat geskei is en die Here dit hulle kom aanraak dan gee hulle getuienis en, en hulle leer vir mense waar die aanvalle van daar kom ja ek praat van satan en ek praat van sy bose demone en van bose geeste en verleilike geeste en gevalle engele ja ek praat daai tipe taal maar dit is geestelike taal as jy wil hê dan en jy wil nie hê ek moet van demone en bose geeste rakan ons praat van sonde want sonde is niks anders te as van satan af ja, onthou nie onthou net een ding vandag god haat sonde. Jy kan God nie met sonde behaag nie, hard en duidelik. Jy kan nie. God is heilig. Ons moet ook heilig lewe. Weet jy wat? Die Here vorme maak ons daagliks tot ereverheerliking van Christus Jesus, ons koning en heer. En dit is dit hy vorm ons. Hy maak ons onthou wat sê die woord? Wat help dit? Jy noem my Here, Here, maar jy gehoorsaam nie my woord nie. As jy Jesus Christus werklik liefhet, sal jy sy woorde gehoorsaam. Kyk hoe lyk dit op 'n Sabbatdag? Kyk hoe lyk dit hier buitekant op 'n Sabbatdag? O pessoas sit mense in restaurante. Hulle sit binne shopping malls wat 'n besigheid doen. Hulle sit op sportstadions wat hulle sport ondersteun. Hoekom? Alles gaan oor een woord, dit gaan oor mammon, dit gaan oor geld. Dit is dat daai mense wil nie God heilig nie. En dit sê kom weetie wat, ses dae sê die Here kan jy enigiets doen wat jy wil, maar op die sewende dag sal jy my dag heilig en my, my respekteer. En dit is 'n sonde wat tot die dood lei. Daar waar jy God se dag nie eer nie en hom nie wil aanbid en dien nie, dis dit is jou keuse natuurlik, maar dit is 'n sonde wat jou tot die dood toe kan lei. Gaan kyk wat dit Nehemia gedoen toe hy in Jerusalem kom en mense doen besighede op God se Sabbatdag. Ek kan vandag vier ding sê en dit wat ek jou spreek, kan jy gaan toets met die woord as jy God se stem waaradr kan hoor. Maar terwyl jy in sonde vasgevang is, is daar 'n probleem. Daar's 'n blokasie tussen jou en die Here en ek kan vir sê waar die geestelike deure ook al in jou lewe oop is of dit deur jouself of deur jou bloedlyne kom. Net God en God alleen kan jou vrymaak van daai boosheid in die kosbare naam van Jesus. Die naam van Jesus is soos een groot tsunami. Geen bose mag van daar te staan hier en soos ek vir julle sê as julle as julle nie aan Satan en sy bose magte glo nie sê ek vandag vir jou dan kan jy onmoontlik ook nie in die Heilige Gees glo nie. So ja my liewe broers en susters ek dink ek het hart en duidelik ver oggend gespreek. Of jy like kies of jy wil kerk speel die buitekant en of ons die werk hier buitekant wil doen of ons wil sit en TV kyk en of of terugsit en laat ander mense die werk doen of gaan ons hande vat, saam bid vir mekaar, hande vat en die wêreld en die oek kyk en begin jy Satan sien vir wie hy ook al is. Baie baie belangrik. Onthou daar's net een God. Jakobus 2:19 sê die woord, glo ons daar's net een God, die bose magte glo dit ook en wat doen hulle? Hulle sidder van angs. Daar's net een God, my liewe broer en suster. En jy wil hom ken. Dis hoekom so jy jou Bybel swat, maar jy wil nie jy wil nie leer nie. Jy wil nie leer hoe jou vyand aanval nie. Jy wil nie sien hoe hy aanval nie. Maar weet jy wat Satan probeer mense blind en doof maak om nie die waarheid te ontvang nie. Weet julle wat? So waar is wat daar Here in die hemel is. Dat die Here Dit op my wo op my lippe sit om te spreek, dit wat hy my in die donker wy, dit wat hy in my privaatheid in die stilte in my hart druk, sal ek altyd bring na elkeen toe of mense hou daarvan of nie. Mag julle dag geseend wees in vrede daarso en wees lief vir mekaar en ja, dit is die dis die dis die kern, die kern uh um teken van disippelskap gaan maar oor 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 oor, oor dit, dit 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 gaan oor liefde. Alles gaan oor liefde om om te gee en dis hoekom hierdie bladsy daar is om mense te leer. Ek doen dit juist om mense te leer omdat ek vir hulle lief is, omdat ek mense wil draai en of jy wil hoor of nie wil hoor, dit is jou keuse. Baie mense wil ook nie na Jesus geluister het. Hulle het Jesus net so sleg gesien en bespot en 'n grap van hom gemaak. Om die waarheid sê is hy gekruisig omdat hy die waarheid gepraat het. En wie dit, wie? Die skaie mense. So ja, my liewe broer en suster, weet dat my mond sal nie stil gemaak word nie. Ek sal altyd praat so waar wat die Here in die hemel is totdat ek die dag my kop op die grond neersit sal ek doen wat die Here op my hart het ek doen dit nie vir mense nie ek doen dit vir geen ander mens behalwe God die Vader seën en Heilige Gees en Jesus Christus wat my koning is jy mag almal se dag geseend wees dankie vir almal se liefde en ondersteuning totsiens ek groet almal in die kosbare naam van ons Here Jesus Christus ons eer die Here vir hierdie pragtige